Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En baie dankie vir die voorreg wat ek het om saam met julle hierdie week te kan begin met 'n gebed. Ek hoop julle is uitgerus vir hierdie dag en vir hierdie week wat voorlê. Nou ja, kom ons begin hierdie dag en week op die regte noot en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie, liewe Here, vir ons wat bevoorreg was om 'n naweek te kon hê. Dankie, liewe Here, dat U vir ons gevul het met rustigheid. Dankie, Here, dat ons kon rus en dat ons nou hierdie nuwe dag en week kan betree. Liewe Here, en dankie dat U met elke een was wat ook deur die naweek gewerk het. Dankie vir U hand oor hulle en dankie, Here, dat hulle kan net getuig dat U vir hulle vul met krag en met wysheid soos niks anders kan nie. Here, ek bid vir elke boetie en sissa dat hulle dag gevul sal wees, liewe Here, met wysheid en insig, in besluite en keuses wat moet gemaak word. Here, my gebed is vir krag en innerlike versterking in elke taak wat voorlê, in hulle arbeid. Asseblief, liewe Here, ek bid, liewe Here, dat elke boetie en sissa deur die res van hierdie week sal deursettingsvermoë, uithou vermoë om nie op te gee, maak nie saak wat oor hulle pad kom nie, maar om sterk te staan op die woord en die beloftes van Jesus Christus. Liewe Here, ek bid dat U asseblief elke een se dag en week sal vul met sukses en met voorspoed in Jesus naam. Mag elke een ook positiwiteit en goeie moed beleef. Vader, ek bid vir U goedheid en guns oor elke boetie en sissa in hierdie dag en week, en mag U genade hulle volg elke oomblik van hierdie dag en week. Here, my gebed is ook vir elke een wat hierdie week verjaar. Vader, ek bid dat hulle dag spesiaal sal wees. Ek bid dat hulle sal weet hulle is geliefd. My gebed is ook, Here, dat die nuwe lewensjaar gevul sal wees, liewe Here, met seëninge oor hulle finansies, oor hulle gesondheid, oor hulle veiligheid, oor hulle as mens, in Jesus naam. Here, vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, sê ek vir U dankie dat hulle kan getuig van hulle huwelik wat sterk staan as gevolg van U wat hulle rots is. Here, ek bid dat hulle liefde van krag tot krag sal gaan en dat hulle saam as 'n eenheid in hierdie huwelik sal groei en groei in Jesus naam. Ek bid ook, liewe Here, en sê vir U baie, baie dankie. Dankie dat elke persoon wat verjaar en elke huwelik kan terugkyk en hulle kan getuig van U hand in hulle lewe. Here, sal U asseblief elke een ook beskerm deur hierdie dag en vir elkeen veilig hou deur die res van die week. Asseblief, Here, in Jesus Christus se kosbare naam is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag hê. Sterkte vir julle week. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot vanaand toe. Totsiens julle.